Dinosaurus, 'n Walt Disney produksie. Lank gelede, in 'n vergete tyd, het kolossale dinosourusse oor die aarde rondgedwaal. Hierdie dinosourusse het in geil, pragtige omgewings rustig saamgelewe. Op 'n dag dring 'n vyandelike Carnotaurus op soek na kos 'n vreedsame kolonie iguanodons binne. 'n wyfie iguanodon verdedig dapper haar nes met eiers, maar een van die eiers word uit die nes weggeneem en gaan op 'n wonderlike reis. 'n Hongerakedus het die eier gevat en nou laat val hy dit in 'n rivier. Die eier dryf stroom af en word deur 'n pteranodon opgeraap. Die reuse voël vlieg daarmee oor 'n uitgestrekte see. Tydens die vlug laat val die pteranodon die eier bokant 'n klein eiland. Gelukkig beland die eier sagkens op 'n sagte hoopie blare. 'n klein sagte pels lemur met die naam Plio kry die eier tussen die blare. Toe, kraak, breek die eierdop en 'n eienaardige klein wese kom tevoorskyn. "Pa, kyk!" roep sy toe sy die baba iguanodon in haar arms wieg. Plio se pa, Jar, kom versigtig nader, gevolg deur 'n jong lemur genaamd Zini. "Dis 'n koudbloedige monster van oorkant die see af," sê Jar, "raak ontslae daarvan." Maar terwyl Plio die gelukkige baba teer vashou, kruip hy in haar hart. Sy weet dat hy verlore en alleen is. Selfs Jar besef dat die klein weesie 'n huis moet hê. Hulle besluit dus dat die jong iguanodon 'n lid van hulle familie moet word. Die lemurs noem die kleintjie Aladar. Hy groei en word groot en sterk. Ten spyte van sy grootte, is Aladar nooit te groot om met sy lemurvriende te speel nie, veral met Plio se dogter, Suri. Op 'n dag skreeu Suri en haar maats van genot toe hulle tussen die bome deur na Aladar toe hardloop. "O nee," roep Aladar speel uit, "lemurs op die aanval." Al die lemurs spring op Aladar en begin hom kielie, totdat hy dit nie meer kan verduur nie. "Oké, julle het my," roep die kielerige dinosaurus uit. "Kom aan, kies julle eie portier." Plio onderbreek die spelery. "Kom aan, ouens, kry klaar," sê sy. "Onthou, die hofmaakseremonie, julle gaan al die soenery mis." Die hofmaakseremonie is 'n jaarlikse ritueel waar tydens die jong lemurs maats kies. "Gaan soek vir Zini," sê Plio glimlaggend vir Aladar. "Hy's iewers kennis maak sê goed aan die oefen." Aladar kry vir Zini naby die strand waar hy sy woorde oefen. Zini is vol vertroue dat hy 'n maat sal kry. Maar toe hy by die rituele boom opdaag vir die seremonie, raak hy verstrik in die bobbejaantoue. Teen die einde van die seremonie is hy die enigste lemur sonder 'n maat. Aladar weet hoe Zini voel. As enigste iguanodon op die klein eiland, wonder Aladar of hy self ooit 'n maat sal kry. "Toe maar wat, Zini," probeer Aladar vir Zini opbeur. "Daar is nog altyd volgende jaar." Skielik flits 'n helder lig in die naghemel. Al die lemurs kyk verstom op. Oorkant die see val 'n reuse komeet op die aarde. Die krag waarmee die komeet die aarde tref, veroorsaak 'n reuse vuurgolf. Dit kom reguit na die eiland toe. "Aladar!" skreeu Plio, "waar is Suri?" Plio besef dat daar groot fout is. Aladar kry vir Suri en tel haar en Plio op sy rug. Toe spring Jar en Zini ook op. Met almal van sy familie bymekaar, hardloop Aladar om te ontsnap aan die warm vlamme wat kort op sy hakke aankom. "Hardloop Aladar, hardloop!" skreeu Plio. Met die vlamme tot by sy stert, spring Aladar in die see en dra almal na die veiligheid van die vasteland.
Ongelukkig word Lemur-eiland vernietig. Aladar en sy familie soek dus na 'n nuwe blyplek. Dis 'n moeilike reis met geen kos of water nie, maar die dapper groep gaan hoopvol voort. Skielik begin die grond bewe, 'n reuse stofstorm kom na hulle toe aan. Voordat hulle besef wat aangaan, word die groep deur 'n trop dinosourusse omring. "Bly uit my pad," bulder Kron, die leier van die trop, toe hy verby hulle marseer. "Julle het vir Kron gehoor, gee pad," roep Kron se luitenant Bruton by. Aladar hulle is verstom. "Kyk net al die Aladars," roep Suri uit. Die trop stap vinnig verby, 'n klein groep dinosourusse volg hulle stadig, Bailien, Ima en Ul. "My naam is Aladar," groet die iguanodon hulle. "Hierdie is my familie." Aladar hoor by hulle dat die trop op pad is na 'n plek wat die broeiplek genoem word. "Dis die pragtigste plek wat daar is, my kind," verduidelik Ima. "Dit is waarheen die trop gaan om hul kleintjies te kry." As gevolg van die komeet is die reis moeiliker as gewoonlik en Kron jaag die trop aan. "Ons kan beswaarlik bybly," kla Bailien. Aladar wil sy nuwe vriende help. Hy hardloop dus vooruit om met Kron te praat. Aladar verduidelik vinnig dat Ima en Bailien dit moeilik vind om by te bly. "So Kron, miskien kan julle bietjie stadiger beweeg," sê Aladar. Maar dit lyk nie asof Kron omgee nie. Hy glo slegs die sterkstes behoort te oorleef. Toe hy wegstorm, kom Kron se suster Nira na Aladar toe aangestap. "Moenie bekommerd wees nie," sê sy glimlaggend. "Dis hoe my broer nuwelinge behandel. Maak nie saak hoe bekoorlik hulle is nie." Aladar staan en kyk na Nira toe sy wegstap. Hy wonder of sy vir hom geglimlag het. Die volgende môre moet die trop by 'n afgeleë meer uitkom, maar eers moet hulle 'n groot woestyn oorsteek. Kron sê aan Bruton om die nuwelinge in te lig. "Luister nou," gil Bruton vir die trop. "Indien 'n roofdier enigeen van julle vang, is julle op jul eie." Uiteindelik kom die trop by die meer aan. "Maar dit is droog. Ima wil sommer huil. Daar was nog altyd voorheen water hier," kla sy. Kron besef dat die ontploffing van die komeet die meer moes laat opdroog het. Hy beveel die trop dus om aan te hou beweeg. Maar Ima is uitgeput. Sy kan nie verder nie. "Ag Ima, asseblief," pleit Bailien. "Die trop sal nie wag nie. Ons gaan agterbly." Bailien stap vorentoe. Toe sy dit doen, maak haar poot 'n swish geluid. Haar enorme Brachiosauruspoot het tot by water in die modder weggesak. Aladar draai om en roep die res van die trop terug. "Water, kom aan!" Later sê Aladar vir Nira dat die trop liefdevoller teenoor sy swakker lede behoort te wees. "Almal moet in tel wees," verduidelik Aladar. "As almal na mekaar omsien, staan ons saam 'n beter kans om die broeiplek te bereik." Nira is verbaas om Aladar so heftig te hoor praat. Sy het nog nie voorheen sulke medelee ervaar nie. Intussen hou Kron vir Nira en Aladar vanaf 'n naby geleë heuweltop. Dit maak hom kwaad om hulle saam te sien. Skielik weer klink 'n pyngevulde stem. "Kron!" Kron draai om en sien dis Bruton wat kwaai seer gekry het. Toe Kron vir Bruton vra wie hom seer gemaak het, snak Bruton. "Die Carnotaurusse! Hulle kom nooit so ver noord nie," sê Kron. "Die komeet moes hulle hierheen verdryf het," sê Bruton. Hulle moet wegvlug van die roofdiere af. Kron beveel die trop om vinnig weg te kom. Aladar wil graag by Nira aan die voorpunt wees. Hy het egter 'n verantwoordelikheid teenoor sy maats wat agteraan kom. "Kom aan julle ouens," maan Aladar, "ons gaan agterbly."
Alledar hulle kan nie bybly nie. Daar steek 'n donderstorm op. Terwyl dit donder en blits, verdwaal die eiewyse groep. Toe verskyn 'n skaduwee in die verte. Is dit 'n vyandelike Carnotaurus? O, dis Bruton, roep Ima uit. Bruton lyk erg verwond. Alledar bied aan om hom te help. Bruton weier egter. Net toe verlig 'n weerligstraal die hemel. Alledar sien dat Ima se troeteldier, Uil, die ingang na 'n klompie grotte ontdek het. Indien jy van plan verander, sê Alledar vir Bruton, sal ons in die grotte wees. Bruton verander spoedig van plan. Hy volg die ander by die grot in. Daarbinne versorg Pleo Bruton se wonde. Bruton merk op dat Alledar die ander bemoedig. Waarom doen hy dit? Dryf hulle aan met vals hoop? Vra Bruton vir Pleo. Pleo verduidelik. Dit is hoop wat ons tot hier gebring het. Later die nag, toe almal rustig slaap, vind die Carnotaurusse die grot. Ek sal hulle op 'n afstand hou, gil Bruton vir Alledar. Red jouself! Baie dapper hou Bruton die verskriklike Carnotaurusse weg. Alledar lei die ander diep die grot in. Om die Carnotaurusse te verslaan, stamp Bruton 'n pilaar om, maar die pilaar val op hom. Die Carnotaurusse is verslaan, maar die grot is nou toe. Alledar hulle beweeg al dieper en soek desperaat na 'n uitgang. Wag 'n bietjie, sê Zini toe sy in die lug snuif. Ruik julle dit ook? Ja, antwoord Suri. Dit is vars lug. Spoedig kry hulle 'n opening in die rotse waardeur 'n straal sonlig skyn. Staan julle almal agtertoe, skreeu Alledar toe hy teen die rotsmuur stamp, maar 'n ligte grondverskywing blokkeer nou die straal sonlig. Alledar verloor moed en sê, ons gaan nie oorleef nie. Skaam jou, raas Bylien. Jy het 'n ou gek soos ek laat glo dat ek in tel is, en weet jy wat, jy was reg. Met 'n laaste greintjie krag stamp almal saam teen die rotsmuur, totdat, kraak, hulle daardeur breek, en daar is die broeiplek. Ima sien dat die pad na die broeiplek deur 'n berg rotsblokke geblokkeer word. Alledar dink aan Nira en die res van die trop. Hulle sal nooit bo-oor kan kom nie, sê Alledar. Alledar spoed dus terug deur die grot om hulle van die geheime weg na die broeiplek te vertel. Alledar kom op hulle af waar Kron die trop probeer oorreed om oor die gevaarlike grondverskywing na die broeiplek te gaan. Stop! Roep Alledar uit. Ek was in die vallei, daar's 'n veilige roete. Nira probeer haar broer ompraat om na Alledar te luister, maar Kron is woedend. Alledar daag sy leierskap uit. Kron storm op Alledar af en stamp hom om. Skielik is daar 'n dawerende geluid. Brul! Dis 'n Carnotaurus. Die trop hardloop paniekbevange rond. Nee, staan stil, sê Alledar vir hulle. As ons uitmekaar spat, gaan die Carnotaurus ons een vir een bykom. Bly by mekaar. Die trop kom staan by Alledar. Sy aan sy weerstaan hulle dapper die Carnotaurus. Maar skielik sien die Carnotaurus 'n lid van die trop wat alleen staan, Kron. Die Carnotaurus storm op Kron af. Alledar en Nira probeer nog help, maar hulle is te laat. Kron val op die grond. Met sy krag, dapperheid en Nira se hulp verslaan Alledar die Carnotaurus. Die trop juig hom gelate toe. Toe lei Alledar hulle almal vreedsaam tot by die broeiplek. Met Nira aan sy sy, sê Alledar trots, welkom tuis. Weke later kom almal by mekaar om 'n vreugdevolle gebeurtenis te aanskou. 'n Eiertjie kraak, 'n pragtige iguanodon baba word gebore. Hy lyk net soos ek, kondig Alledar aan. Ontmoet jou pa, sê Nira glimlaggend vir die nuweling. Hy's nie so gek as wat hy lyk nie. Almal lag.
Uiteindelik het die leemurs en hulle daar 'n wonderlike nuwe tuiste